gee nie. Dit gaan oor om die gemeente aan die gang te hou. Nou ja, ek gaan vandag aan met Matteus hoofstuk 7 en ek sê vandag die smal weg en die breë weg. En ek wil 'n bietjie vandag daaroor praat en ek sê ook die naskrif op hierdie stelling wat ek wil maak is, jou keuses maak saak. So ek gaan vandag oor dit gesels. Maar net voordat ek oor dit gesels, julle sien sit in die laaste paar maande, preek ek eintlik maar net skrif. Ek het nie 'n tema soos in die ou tyd, wat ek sê, vandag gaan ons oor vrees praat, en ek het 'n hele tema oor vrees, en klomp verskillende stukke in die Bybel wat ek aanhaal oor vrees nie. Nee, ek vat 'n hoofstuk in die Bybel en ek hardloop hom deur, vers vir vers of stukkie vir stukkie. En dit kom net in lyn met wat die Here vir my so begin laas jaar gesê het om integriteit te herstel in die kerk. Want ek voel die kerk, nie ons Kairos bedieninge nie, die kerk globaal het arm geword in die woord. Ons het nie meer genoeg woord in ons lewe nie. Ons het te veel idees en te veel plannetjies en te veel dingetjies, maar nie genoeg woord nie. As 'n mens met mense praat in die kerk, dan kom 'n mens agter die mense verstaan nie die woord nie. Die mense ken nie die woord nie. En dis waar die Here dit op my hart gelê het is, jy gaan nou begin om net skrif te preek en jy breek nie die skrif oop en jy stuur die mense huis toe met daai idee. En dit is hoekom ek vers vir vers, en ons is nou al seker 4 maande, 5 maande op die bergprediking besig. En ons gaan op vandag en volgende week besig wees daarmee. So ek wil vandag aangaan, en ek het laasweek vir julle verduidelik waaroor Jesus Matteus 7 gekies het en waaroor hy gepraat het. Dit gaan oor om integriteit in jou lewe te herstel, om jou te help om die regte keuses te maak in jou lewe en om die onderskeidingsvermoë te hê tussen goed en sleg. Nou kom ons gaan en begin vandag by vers 13 en ons gaan deur tot vers 23 en hulle pas so mooi in mekaar. Nou net so vinnig. Hierdie gedeelte gaan op jou tone trap. Nie Philip nie. Hierdie gedeelte gaan op jou tone trap vandag, want dit is 'n harde woord, maar dit is 'n baie belangrike woord. Hierdie woord wat Jesus hieroor praat, is hemel en hel. Hierdie woord is vir ewig saam met Jesus, of vir ewig nie saam met Jesus nie. Baie erge, swaar woord. Hy begin en sê, gaan deur die nou poort in. Want breed is die pad en wyd is die poort wat na die verderf lei. En daar is baie wat daardeur binne gaan. Maar hoe nou is die poort en hoe smal is die pad wat na die lewe lei. En daar is min wat dit vind. Wees op julle hoede vir die valse profete wat in skaapklere na julle kom, maar in julle binneste wolwe is wat verskeur. Aan hulle vrugte sal julle hulle uitken. Pluk 'n mens miskien druiwe van 'n doringstruik of vye aan dissels? Net so dra elke goeie boom goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom nie goeie vrug dra nie. Elke boom wat nie goeie vrug dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Aan hulle vrugte sal julle hulle dus uitken. Nie is dit nou. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar net diegene wat die wil doen van my Vader in die hemele. Baie sal dus op daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in die naam geprofeteer nie, en in die naam demone uitgedryf nie, en in die naam baie kragtige dade verrig nie. Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my,
julle wat wetteloosheid bedryf. Dis 'n swaar stuk, maar so nodig om dit te hoor. So ek gaan nou weer van vers 13 af deurwerk en so stuk vir stuk dit vat en kom ons praat daaroor. Jesus begin en hy praat oor die breë weg en die smal weg in vers 13 en 14 en basies sê hy die volgende: kies reg, maak die regte keuses. Nou as ons vandag praat van breë weg en smal weg, praat ons van twee goeders. Die eerste ding, ons praat van die smal weg wat hemel toe gaan. Gaan jy die pad stap in verhouding met Jesus Christus? Gaan jy hom kies of gaan jy die pad van die wêreld stap? Nie deel van die familie van God die Vader nie. En dan die tweede ding wat Jesus hiervan praat is, ons wat nou wel gered is, ons wat klaar die smal pad stap hemel toe, het ons nog steeds in ons lewe die geleentheid om die breë pad van verkeerde keuses te kies of die smal pad van regte keuses. As ons die breë pad kies van verkeerde keuses, gaan ons lewe dit altyd wys en ons gaan altyd daar wees of ons lewe gaan getuig van regte keuses. So, reg kies is die uiteinde Psalm 1 vers 3. Die psalmskrywer sê, so iemand sal wees soos 'n boom geplant langs watervore, wat sy vrugte op sy tyd gee en waarvan die blare nie verdor nie. Alles wat hy aanpak, gedei. So hier kom Jesus en hy sê, as jy die regte keuses maak. Ons is nou verby die punt van hemel en hel, ons het ons hart en lewe vir die Here gegee, ons stap daardie pad, maar nou sê Jesus, ons moet nog steeds in ons lewe die regte keuses maak, die smal pad kies, en as ons reg kies in ons lewe, sal ons soos iemand wees wat by 'n boom geplant is langs waterstrome. Jou blare gaan altyd groen wees, jy sal altyd vrug hê, jy gaan altyd lewe hê. Maar as jy verkeerd kies, sê in vers 4 en 5, so is die goddelose nie, inteendeel, hulle is soos kaf wat die wind wegwaai. Daarom sal goddeloses nie kan opstaan tydens die regspraak, of sondaars in die bijeenkoms van die regverdiges nie. Weet julle hoe werk kaf? As jy nou koring doen en jy maal dit fyn, al die fyn goedjies, al die fyn poeiertjies, hulle het dit so die lug opgegooi, met die pitte het geval, die kaf het weggewaal, it's useless, niks werk nie. En hier kom Jesus en hy sê, as jy aanhou om die breë pad te stap, die verkeerde keuses te maak, is jy soos kaf wat die wind wegwaai. Dit beteken eintlik niks nie. Jou lewe dra nie vrug nie, jy het nie groen blare om mense koelte te gee nie, jou lewe val uit mekaar uit. So hoe lyk dit prakties? Hier is 'n praktiese voorbeeld van verkeerd kies. In Matteus 18 vers 33 en 5 tot 35 wil ek die volgende met julle vir julle lees. En die storie kom ons nou van die diensknegt wat vir die koning baie geld geskuld het. Toe sê die koning, okay, jou skuld is afgeskryf. En toe hy by die deur kom maar iemand wat hom net 'n paar rand skuld en hy laat daai ou in die tronk gooi. Onthou julle daai storie? Die koning vergewe hom, maar hy kan nie die diensknegt vergewe nie. En ons begin hierdie storie en ons stel hom op en hy sê, moes jy nie ook jou medeslaaf begenadig, soos ek jou begenadig het nie. Dis nou 'n perfekte voorbeeld van verkeerd kies in hierdie lewe. Hier vergewe die koning al my skuld. Jesus vergewe al my skuld. Ek is vry, heeltemal vry, en ek kom by die deur en hier kom iemand wat my skeef aangekyk het. En hier sê ek, maar ek gaan jou accountable hou vir daai skeef aankyk. En die koning sê, moes jy nie ook jou medeslaaf begenadig, soos ek jou begenadig het nie. Ek het jou vrygemaak, hoekom kan jy nie hom ook vryspreek nie? En sy heer het kwaad geword
en hom aan die folteraars, groot woord, oorgegee, totdat hy al die skuld sou terugbetaal. So sal my hemelse Vader ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Hier is 'n perfekte voorbeeld van verkeerd kies. Hier is die breë pad. Jesus sê, ek het jou vergewe, daarom vergewe ander. Moenie met iets in jou hart rondloop nie. As jy met iets in jou hart rondloop, gaan dit jou siek maak. Dit gaan jou seer maak. Dit gaan jou opvreet. Ek praat in die week met iemand, ek sê vir die persoon, die Here het vir my 'n prentjie gewys. Jy staan met 'n glas gif in jou hand, en daai gif se naam is bitterheid en onvergifnis. En dit vreet jou op soos 'n kanker, en die persoon sê vir my, jy weet nie waarvan jy praat nie, en jy sal nooit verstaan nie. Verkeerde keuse, en die koning sê, maar okay, omdat jy nie kan nie, gaan jy nou gepynig word. Onthou altyd die volgende, en julle moet hierdie stelling mooi hoor. Christus het ons vrygemaak. Amen. Hy het ons vrygemaak, maar nie vrygemaak van die gevolge van ons eie wil en keuses nie. Hy het ons vrygemaak. Tetelestai, op die kruis. Vloek is gebreek. Sonde is weggevat. Wie die Seun vrygemaak het, is werklik vry. Tot ek die keuse maak om te sê, ek gaan nie daai vryheid vat nie, en ek gaan weer teruggaan na slawerny toe. Dan sê die Here, maar jy het gekies. Ek het jou vrygemaak. Ek het jou die geleentheid gegee om vry te wees. Maar jy het gekies. En dis waar Jesus hiervan praat. Kies reg. Maak die regte keuses. Kom ons gaan aan. Dan sê hy in vers 15 en 16, onderskei tussen ware en valse leringe. Is dit nie die talking point van ons tyd nie? Is dit nie hoekom die kerke leeg sit en te veel mense WhatsApp video's kyk en Facebook video's kyk van ouens wat die grootste klomp tjol kwytraak nie? Want die ou kom soos 'n skaap, maar hy is eintlik 'n wolf. En hy praat die grootste klomp tjol. En hier kom Jesus en hy sê, onderskei die ouens, onderskei, hierdie ouens gaan julle net tot die val bring. So ek vra vinnig, 3 goeters. Hoe kan ons onsself toerus teen valse profete? Die eerste ene is, word toegerus met die skrif. Vat die Bybel en lees die Bybel. Ek praat in die week met 'n ander persoon, en hulle begin met my te praat oor iets, 'n baie groot doctrinal ding, wat almal dink, so die waarheid is, en ek vra op 'n stadium vir die persoon, sê gou vir my, waar staan hierdie in die skrif geskryf? Want die enigste autoriteit wat daar is, en die enigste waarheid wat ek vir julle kan gee, is dit wat in die skrif staan. Ek kan niks buitekant die skrif vir julle bring as waarheid nie. Die skrif is die enigste waarheid. En ek vra vir die persoon, waar staan dit in die Bybel geskryf? Want ek is jammer, dit wat jy nou vir my sê, staan nie in die Bybel geskryf nie, en daarom kan ek nie saam met jou stem nie, en daai oë rek, en daai word toegerus met die skrif. Leer wat sê die woord van die Here oor 'n sekere ding. 'n Eenvoudige voorbeeld. Ek kyk 'n video van 'n groot evangelis, met homself 'n evangelis noem. Jy kan jouself nie daai titel gee nie. Maar kyk 'n video, en die ou sê, ons het 'n event gehou, daar het 10.000 mense opgedaag, en toe die 10.000 mense daar staan, het die Here opgedaag. Jo, so koop ons die Here om in nommers. Is hy nie Immanuel, God met ons nie? Is hy nie alomteenwoordig nie? God is daar, ons daag op. Die Here daag nie vir my op nie. Vals profeet, vals lering. 'n halwe waarheid is 'n volle leuen. Volgende, vra altyd die Heilige Gees om jou te lei.
Vra vir die Heilige Gees, Here, gee vir my vrede, of gee vir my ietsie binnekant wat nie reg is nie, en hy gaan nogal vir jou dit gee, want hy lei jou in alle waarheid. So hy gaan jou lei in die waarheid, al wil jy dit nie op daai stadium hoor nie, en dan die laaste punt is, dis hoekom kerk so belangrik is, want hier is 'n groep mense wat jy kan accountable hou, hier is 'n groep mense wat jy kan ondersteun, en jy kan help, en vir jou op die regte pad hou, en lei, en lief hê, en jy gaan nie val vir daai goed nie. En dan, die volgende is, hoe kan ons prakties sien dat iemand 'n valse profeet is? Eerste, jy ris jouself toe, en hoe kan ons nou prakties sien dat iemand 'n valse profeet is? Eerste, kyk of sy leringe in lyn is met die skrif. As hy iets anderste as die skrif na jou toe bring, dan is hy 'n vals leraar, 'n vals profeet. Dis hoe eenvoudig, so is dit. Hoe is sy impak op die gemeente? Of gemeenskap dan? Want hy is nooit in 'n gemeente nie, hy is deur kerk. Hoe is sy impak op die gemeenskap? En dan die laaste ding, en daar's baie wat ek net vinnig wil aanraak is, wat is sy langtermyn vrug? Dis hoe jy kan prakties sien of 'n ou 'n vals profeet is, 'n vals leraar is, 'n vals apostel of wat ook al is. Wat is sy langtermyn vrug? Staan hy elke Sondag op? Preek vir sy gemeente? Is hy nie weer besig? Die werk van die Here? Of is dit een seisoen daar en die volgende seisoen dan crash hy en hy wil die bediening uitgaan en hy is kwaad vir almal en hy is kwaad vir die kerk? Wat is die impak op die gemeenskap? Is daar vrede waar hy was? Of is daar nie die heeltyd 'n bekleierery? Vra jouself die vraag af. Dan sê Jesus vir ons in vers 17 tot 20, ons moet goeie vrug dra. Hoe dra ek goeie vrug? Eenvoudig gesê, bring jou lewe in lyn met God se woord. Eenvoudig. Hoe dra ek vrug in my lewe? Bring jou lewe in lyn met God se woord. Die Bybel sê, manne, respekteer julle vrouens. As jy dit nie doen nie, slegte mense. Vrouens, wees onderdanig aan julle mans. As jy dit nie doen nie, slegte keuse. Die Bybel sê selfs, gee jou tiende. En as jy dit nie doen nie, is die hemel gesluit vir jou. Het staan so in die Bybel. Goeie keuse, slegte keuse. Hoe dra ek vrug? Vir jou lewe in lyn met die skrif. Korttermyn ongerief dalk vir jou, want jy is dalk nie gewoond daaraan nie. Jy is dalk nie gewoond om te doen wat die Bybel sê nie, jy is dalk gewoond in jou eie ding. Korttermyn ongerief. Maar hel, die seën daarop, die vrede daarop, so groot, so groot. Ek sit in die week en dink aan al hierdie goeders, en ek dink so aan mense, en ek sê vir sy siel, ek wil begin huil. Sy sê, maar, moenie moedeloos wees nie. Toe sê ek is nie moedeloos nie. Ek wil begin huil vir die mense, omdat hulle dit so mis. Ek mis ook baie goeders, en dan probeer ek baie vinnig my lewe in lyn te bring met die woord, maar ek wil huil vir die feit dat die mense die Bybel het, die Bybel sien, tog tot 'n bietjie lees, maar dit net eenvoudig mis. Dat hulle so baie dinge mis. En dan sluit Jesus hierdie stuk af in vers 22 en 23 en hy sê, nie almal wat sê. Nie almal wat sê, Here, Here, gaan in die koninkryk van die Here aangaan nie. Miskien vandag nie almal van ons wat hier so sit, wat sê, Here, Here, is gered nie. Dis maklik
om te dink. Dis maklik om te sê, maar dis nie noodwendig die waarheid nie. Hoeveel mense is daar buitekant wat sê, ek het in die kerk groot geword, so ek is 'n Christen. Wat deur emotions gaan. Hulle kom kerk toe, shalabala, en hulle bid vir mense. Maar as geen vrou. Jesus sê, nie almal wat sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die Here ingaan nie. Hy sê selfs, al het jy demone uitgedryf, al het jy gebid vir siekes, want daar is krag in die naam van Jesus. So, 'n ongelowige kan sê in die naam van Jesus, en daar is krag in Jesus se naam, nie in hom nie. So, 'n ongelowige kan in die naam van Jesus bid, want daar is krag in Jesus se naam, maar hy kan glad nie in Jesus glo nie. En Jesus bring hierdie ding by mekaar in Johannes 10 vers 9 tot 10 en hy sê die volgende, ek is die deur. Jesus, ek is die deur. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. En hy sal ingaan en uitgaan en veiding vind. Dit beteken, as jy in Jesus se deur gaan, is jy nie meer jy is nie meer in 'n tronk nie, jy is vry. Jy kan ingaan, jy kan uitgaan, jy gaan veiding vind. 'n Dief kom net om te steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle lewe kan hê en dit in oorvloed. En dan gaan hy aan in vers 11 en hy sê ek is die goeie herder. Dit kan nie word nie. Ek is die deur. My vraag en my gebed aan jou en vir jou vandag is, het jy al deur die deur van die goeie herder gestap? Het jy al op die punt gekom in jou lewe waar jy weet, as jy by oordeelsdag kom en jy sê, Here, Here, en Jesus sê, maar ek het jou nog geken. Jy nie meer geken nie. Gaan nie. Want jy het klaar deur die deur en die hek gestap. Ek gaan nou vir ons bid. Ek wil hierdie net saamvat, as ek dit net kan kry. Kan jy net vir die volgende slide afwys asseblief? So Jesus moedig ons aan in hierdie 10 verse om die regte keuses te maak in ons lewens. Kies reg. Nie verkeerd kies nie. Goeie keuses bring lewe en groei. Slegte keuses steel altyd en breek jou lewe af. Hy waarsku ons om nie na valse profete te luister nie. Hy moedig ons aan om vrug te dra en om seker te maak dat ons wel weet dat ons deel is van God se familie. Ek wil jou met hierdie vraag los, terwyl ek vir ons bid en afsluit. Dink mooi daaroor, of jy werklik deel is van God se familie. Dink mooi daaroor, en antwoord hierdie vraag. En die Bybel sê dit is eenvoudig, as jy nie sy kind is nie, jy moet jou hart glo, met jou mond bely dat Jesus die Christus is, dat jy op 'n plek kom wat jy erken, dat Jesus is my goeie herder. En ek wil my herder se stem leer, en ek wil hom volg. Dan sal jy weet, jou pad is oop. Here Jesus, baie dankie vir die woord. Dankie dat dit 'n harde woord is, en 'n sagte woord is, dat dit 'n goeie woord is. Here, dankie dat U ons aanmoedig, en ons ook herinner, hoe belangrik regte keuses is en verkeerde keuses. Maar Here, meer as dit wil ek vandag op 'n punt kom en ek wil vra dat U regtig in elke persoon wat hier so is, se hart sal werk vandag. En dat hulle eerlik vir hulle self kan beantwoord, is hulle lewe regtig op die regte plek. Is hulle regtig op 'n plek waar as hulle sê, Here, Here, eendag dat U sal sê, ek het jou geken. My gebed is, as dit nie so is nie, bring hulle lewe in lyn met die woord. Mag hulle U aanneem as hulle redder, saligmaker, goeie herder. En mag hulle U stem leer ken, en mag hulle U volg. Dis my
gebed.